vanoggend se boodskap kom al redelike 'n lang stukkie saam met my. Dit is nie net van gister af wat hierdie boodskap noodwendig op my hart gedruk is nie. Dit kom al relatief baie lank, 'n paar weke al. En toe hulle my vra, ons moet ietsie doen, en ek en Gerard sit bietjie in gesels in die studeerkamer, en ons sê, ons weet nie hoe nie, toe sê ek, ek dink, dis dalk die boodskap. So dit kom uit die hart uit, kom van die Here af. En ek gaan met julle deel vanoggend. Dit is nie 'n komplekse, vol exegetiese boodskap nie, dis net vir ons elkeen vanoggend. Die skrifgedeelte is Filippense 4, vers 4 tot 9, as julle daarby wil oopmaak. Bekende gedeelte in Filippense. Gaan dit vir ons lees. Wees altyd bly in die Here, ek herhaal. Wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Dit is ons skriflesing vir oggend. Ons almal ken hierdie gedeelte, ons almal lees dit, maar ek wil vir oggend vir ons weer 'n ander gedagtegang kom gee rondom hierdie gedeelte. Ons tema vir oggend is altyd 'n blye hart. Dit is ons tema, en julle sal daai twee prentjies daarso sien. Ons gaan later 'n bietjie meer in detail daarop ingaan, maar vir nou wil ek graag hê al die kinders kan vorentoe kom. Al die kinders kan vorentoe kom. Vanoggend se kindertyd is nie net vir hulle nie. Dis vir ons almal. Dis 'n praktiese uitbeelding van vanoggend se erediens, vanoggend se preek. So julle kan saam luister, julle kan saam vereenselwig. Ek dink baie keer beteken die kindertyd meer vir ons as volwassenes as dalk vir hulle. Hallo Sisa. As hy op die skoot, as jy kan sien. Ek gaan met hulle praat, maar julle moet asseblief saam luister. Ons gaan dit saam met hulle beleef en doen. Gou by julle hoor, as julle kwaad word, as julle bly word, waar voel julle dit? In jou hart. Ok, goed. En as jy baie hartseer is, as jy baie kwaad is, dan is dit asof jou hart breek. Ok, hy is seer, nee, jou hart is seer. Nou, ek wil by julle hoor, het julle al daai seer, het julle al so gevoel? Ja, ok. Het julle al bly gevoel? Ok, julle het al bly gevoel, nee. Ok, maar dit is lekkerder om bly te voel. Is ek reg? Ok, as om seer te voel, nee. Ok. So, ek het, hoeveel het ek nodig? Ek het so 4 helpers nodig. Ok, wie was eerste? Ek denk jy was eerste. En ek dink julle twee. Wie gaan ek nou nog vra? Jy het jy het klaar chocolate gekry. Ek sien jou, as hy kom.
OK. So ek het 'n paar ballonne hierso. Hulle het hartjies op. Soos julle kan sien, van hulle is skoon, van hulle is nie so skoon nie. So ons gaan nou kyk wat gebeur met hulle elkeen. So julle gaan elkeen een kry en dan gaan ons iets met hulle doen. OK, goed. So hierdie het ek probeer letterlik, daar's 'n klippie aan, maar hy is letterlik die grootste. So jy gaan hom vir ons hou vas. Jy kan hom afhaal daar, dan kan jy hom in die touwtjie vashou. Is net dat hy nie daar afgewaai het nie. So dis een van die grootste ballonne. Hou hom 'n bietjie op dat hulle hom sien. Goed. Haai hartjies is baie mooi, nê? Stem julle saam, geliefdes? OK. Dan sien nou so 'n klein hartjie. Wie gaan hom vat? Waar is hy? Nou, hy is nou, kom staan nie by my. Nou, hierdie twee, een is groot, een is klein. Hierdie haartjies is allemaal perfek op die ballonne. Maar een is groter as die ander een. Baie keer maak ons of ons bietjie beter is as ander mense, nê, in ons harte. En baie keer dan voel ons kleiner as ander mense in ons harte, nê. Vir julle ook. Dis die uitbeelding. Baie keer maak ons asof ons beter is as ander mense in ons harte. Ons leef groot. En baie keer dan voel ons klein. Ons maak onsself klein ter wille van iemand anders. OK, gaan julle dit onthou? OK. OK, my volgende een. Jy kry hierdie lelike ouetjie. OK. Lyk daai vir jou mooi? Ha? Nee, hy is bietjie gekrap, hy is bietjie bruised diso. Sien julle? Daarso. Hy het bietjie seer gekry. OK. Dis die merke van die lewe. Daai merke wat ons kry op ons hart. Dis die seer waarvan jy gepraat het, nê. Sien julle dit? Hierdie wit hartjie is vol sulke swart krapmerke. Sien julle? En hierso is die wit sommer af. Dit gaan sommer af. Sien julle? Partykeer voel julle so, nê. Geliefdes, hier is die kruks. Partykeer doen ons dit aan iemand anders se hart. Partykeer lyk iemand anders se hart so as gevolg van jou. As gevolg van ons. OK, jy gaan hom hou. OK. Jy het nie 'n lekker werk nie. Partykeer is ons harte reg. Daar's niks fout nie. Partykeer is dit perfek, nê? Nee, ons gaan aan. Lewe is lekker. Nou moet jy ombars. Moet ombars. Probeer. Wat sê? Partykeer bars ons harte. Partykeer bars ons iemand anders te sin. Sonder enige waarskuwing gebeur daar net iets slegs. OK. Jy mag vir jou nog een kry. Die boodskap van vanoggend wat ek vir julle wil gee gaga. Partykeer gebeur al die goedjies, nê? Daar's sleg, daar's partykeer 'n maatjie wat met jou lelik is, dan voel jy so klein. Partykeer doen jy goed in sport en dit gaan goed en alles is net lekker en dan voel jy, "Yes, ek voel so great." En dan voel jy so. En dan kom al weer iets en dan kom die merke weer. Maar wat koop nou Jesus? Hy maak dit skoon. En dan kan ons weer so wees. OK, julle dit onthou. En hoe doen ons daai skoon? Om altyd bly te wees. En om iemand anders te altyd bly te maak. OK. Julle mag julle ballonne vir julle vat of julle mag hulle weer hier voor neersit. Hier's vir julle elkeen 'n sweetie om dankie te sê dat julle my kom help het. Hou hom vir pudding, want ek kan julle beloof, vanmiddag se pudding gaan opgeëet wees en dan vanaand het julle pudding, as julle daai bære. Dankie, julle gee vir hulle lekker hande klap. En dan, julle moet ook sweeties kry, ek het vergeet. Zai. Okay.
Dis hy. Goed, allemaal gekregen.